Jesus is by my en aan hom behoort alle mag. God se arms is onder my. Ek het die geloof hiervoor. Want die woord van God is lewend en kragtig en skerper as 'n tweesnydende swaard. En dit vat ons van daar na daar. Dis wat God se woord doen. En God bemagtig jou met sy woord. Want hier is die skriffie waarmee ek wil afsluit. 2 Korintiërs 7 vers 5 tot 6 skryf Paulus hier, hy sê, want ook toe ons in Macedonië gekom het, het ons vlees geen rus gehad nie, maar ons is op allerlei maniere verdruk. Van buite was daar aanvegtinge en van binne was daar verskrikkinge, maar hy wat die nederige troos, naamlik God, het ons getroos.